Die diagram toon die verandering in potensiële energie aan vir 'n hipotetiese reaksie. Die aktiveringsenergie vir die voorwaartse reaksie is, die korrekte antwoord is C, 100 kJ. Die aktiveringsenergie word voorgestel deur hierdie pyl. Dit is die verskil tussen die energie by die geaktiveerde kompleks en die energie van die reaktante. Nou, as hierdie hele afstand 180 kJ is en hierdie kort afstand is 80 kJ, dan is die rooi pyl die verskil tussen 180 en 80 kJ en dit is met ander woorde 100 kJ. Die aktiveringsenergie vir die terugwaartse reaksie sou ooreenstem met hierdie pyl. Met ander woorde, vir die terugwaartse reaksie, as ons hier moes begin het en aan die linkerkant moes eindig, sou 'n 180 kJ gewees het. Die aktiveringsenergie vir die voorwaartse reaksie is dus 'n 100 kJ.